Okay julle, ek strak op die lig. Dankie dat my vrou so 'n bietjie ingestaan het vir my terwyl ek 'n bietjie agter my ooglede bietjie kon rus. Net 'n opdatering. Edwin Swales daar in Natal, ekskuus daarvoor, het hulle daar voertuie daar in die brand gesteek. En in die volgende areas is daar, jy weet, hulle is goed aan die gang met die protes. Sover is dit vreedsaam, die polisie ouens is redelik op plek, wel die polisie en die sekuriteitsmaatskappye. Benoni, Port Shepstone, Pietermaritzburg. In Witbank is hulle daar agter die hospitaal aan die bymekaar kom, so hulle sal seker binnekort daar begin. DF Malan in Stroebenstraat daar in Pretoria. In Swazirenike is daar ook 'n bietjie van 'n opbou waar hulle nou begin met die protes. Ons is sover daarom nog vreedsaam, nie te veel goed in nie. Lichtenburg en Mafikeng, selfde storie. Daar was wel 'n winkel wat geloot was daar in KwaZulu-Natal, in Newlands West, maar hulle het blykbaar die ouens gevang. Ook in Woody Glen in Durban. So op hierdie stadium is dit nog redelik vreedsaam. Ek dink daar's opportunistiese goedjies wat maar deurslaan. Maar dit lyk of die protes redelik gedissiplineerd is op hierdie stadium. Daar is wel soos ek sê klein stukkies wat uitbreek en dan nou wel probeer moeilikheid maak, maar dit lyk my of die polisie 'n redelike goeie hand op dit het, die polisie en die sekuriteitsmaatskappye. Maar wees maar nog bedag, kyk na jou roetes, maak seker dat jy nie, as jy werk vandag, sorg dat jy maar wegbly van hierdie goeters af. Sover as wat jy kan, kyk wat is jou in jou lokale area, wat is die roetes wat gebruik gaan word vir hierdie protes, en maak seker jy is nie ry jouself nie in een van hierdie proteste in nie. Ons sal dit maar nog steeds monitor en dophou en kyk as daar iets deurkom, iets van formaat. Maar soos ek sê, is daar nog nie 'n massiewe groot insident wat goed veroorsaak het nie. Dit word wel aan deelgeneem word in massas. Ek is seker daar is van julle wat al die videoetjies gesien het op sosiale media. Daar is hordes en hordes wat deelneem. So, maar soos ek sê, die polisie en so voorts het redelik beheer op hierdie stadium. Okay julle, ons stuur vir julle die volgende een.